Vandag gaan ons 'n bietjie klanke doen saam met ons Afrikaanse maats. Ons gaan na die hele alfabet kyk, maar ons gaan nie na die name van die letters kyk nie. Ons gaan nie sê A, B, C nie, maar ons gaan eerder kyk na hoe klink die letter as jy hom gaan lees. Kom ons begin. A vir appel. B vir bal. Hierdie is 'n Engelse klank. Dit is k en julle sal hom ken soos vir coke, maar ons gebruik hom nie regtig in Afrikaans nie. D vir draak. E vir emmer. F vir fiets. Vir geskenk. H vir hoed. E vir in. J vir jas. K vir kar. L vir leeu. M vir man. N vir nes. O is vir die woordjie op. P is vir pan. Q is ook 'n Engelse klank wat ons nie eintlik in Afrikaans gebruik nie, maar jy stel hom op speelkaarte kry vir die woord queen. R vir ring. Son. T vir tak. O soos wat jy in die middel van die woordjie bus kry. S vir vark. W vir wolk. Is ook een wat ons nie eintlik in Afrikaans gebruik nie, behalwe vir 'n woordjie soos ekstraal. Y vir ys. Hierdie is 'n klankie wat ons nie baie in Afrikaans gebruik nie, maar dit is z, soos die geluid wat 'n by maak. Zoom. Ek hoop jy kon al hierdie klanke lekker saam met my sê. Oefen hierdie gereeld. En dit sal jou help om op die ouend lekker te kan woorde uitklank om te kan lees.